Ons lesing vanaand gaan oor stene sonder strooi. Bricks without straw. En ek gaan praat oor wat pas begin. Die Sabbat. En Sabbat gaan die hoofdeel van ons lesing wees. Nou kyk, baie sterk is streng gesproke en ons gaan dit behandel, maar dis vir my kommerwekkend dat jy in enige kerk, enige tyd van die dag, enige oomblik kan 'n lesing aanbied oor 9 van die 10 gebooie. Jy kan eer jou vader en jou moeder, kan jy enige tyd aanbied. Jy mag nie steel nie. Al daai kan jy enige tyd aanbied. Maar die oomblik wat jy Sabbat die onderwerp maak, spring almal terug en sê, jy raak nou wetties. Jy raak nou, dis al waar dit reg. En ons het nou, ons ander denominasies glo, ons is nie onder die wet nie. En Sabbat kom nie in die Nuwe Testament voor. Dis wat hulle glo. Hulle het eigenlijk lopende verskonings teen Sabbat. Om die waarheid te sê, ek dink nie daar is 'n verskoning teen die Sabbat wat ek nog nie gehoor, behandel of gestudeer het nie. En ek het op 'n stadium in my besigheidswêreld het ek vir mense gevra en ek het vir hulle gesê dat ek gee my aanleg as span. Bring vir my 'n teksvers in die Bybel wat sê die eerste dag moet geloof word en jy kan my aanleg vat. En tot my spyt toe kom 'n tuinier na my toe met die Bybel en hy gee vir my 'n teksvers wat sê die eerste dag moet 'n algehele rustig wees. Ek sien ook van baie van julle. Daar is 'n sekere een van die feeste wat 8 dae lank die feeste is en die eerste dag van daardie 8 dae moet 'n algehele feesdag wees. So partykeer moet jy reg artikuleer wat jou vraag is. En jy moet reg artikuleer wat jou antwoord is. Want dit is baie maklik om die regte antwoord te kry, maar dit was verkeerd gevra. Verstaan wat ek bedoel, nee. Nou voor ons begin, kom ons sluit die oë. Ons liefdevolle Hemelse Vader, Vader, weer eens wat 'n voorreg om met 'n oopgemaakte Bybel voor die volk te kan staan. Vader, met die wete wat 2 of meer in U naam vergader, U ook is. En Here, U het gesien dat ons baie aanvalle ervaar rondom rus. Vader, rondom hierdie kwessie wat ons gaan behandel, rondom die toerusting wat ons gebruik om hierdie DVD op te neem. Daarom wil ek vra dat U teenwoordigheid nou 'n kring van engele rondom hierdie gebou sal trek. Vader, dat U alleen verheerlik sal word. Dat hierdie lesing oor U sal gaan op die einde van die dag. Nie oor wie's reg, wie's verkeerd nie. Maar Vader, dat ons sal weet wat die waarheid is en dat hierdie waarheid ons sal vrymaak. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Nou, baie van julle ken die verhaal van Moses, hoe Moses gered is deur die mandjie en hy in die mandjie binne in die Farao se paleis opgeëindig het. En binne in die Farao se paleis is hy basies grootgemaak as een van die Farao se kinders. Nou kyk, in daardie jare het die Farao in 'n paleis gebly die kant en sy vrouens die kant. So dit was nie regtig onmoontlik vir haar om hom voor te laat doen as een van sy kinders. Maar Moses het groot geword en soos wat die Here dit bestel het om te gebeur, het Farao Moses se regte moeder hom gesoog as kleinkind. So hy is opgebring in die wete van die tradisies en behou van die Israeliete, tot op die punt dat hy besef het, hy is eintlik deel van die Jode. En onthou in hierdie tydperk, die Jode het Josef gevolg, Josef is verkoop as 'n slaaf, hy het by Egipte aangekom, in Egipte is hy in die tronk gegooi, onregverdig,
Hy het in die tronk drome uitgelê. Hy het toe in die farao se diens gestaan as een van sy hoofraadgewers. Hy het hom raad gegee die 7 maarjare, 7 vetjare van die koeie. Dit is 'n bietjie Bybel agtergrond. En toe die groot hongersnood in die land was, het sy broers getrek na Egipte toe. Nou, toe is hy nou hoog geplaas in Egipte, so hoog geplaas in Egipte dat hy vir hulle die land kosing bied. En so het Israel, en moenie hierdie punt mis, dat Israel het in die rigting van Egipte getrek en hulle het wonderlike lewe in Egipte gekry. En daardie wonderlike lewe wat hulle in Egipte gekry het, het hulle so ver laat afdwaal van God af, dat hulle uiteindelik so groot volk geword het, dat hulle doring en farao se vlees geword het, dat hy bang geword het vir hulle, en dat hy hulle begin onderdruk het. En so het hulle slawe geword in Egipte. En dit is in hierdie tydperk van slawerny wat Moses gebore is, waar farao die wetgewing uitgevaardig het dat alle kinders onder 'n sekere ouderdom gedood moet word, en hy toe in 'n mandjie redding in die Nyl afgestuur is en deur een van die diensmeisies van farao se dogter gered is. En hy is ingebring in farao se tempel. En hy is as een van die opvolger farao's grootgemaak. Nou, toe hy op die stadium kom wat hy leer, hy is 'n Jood. En hy sien die onderdrukking van die Jode. Toe wou hy op sy eie manier die onderdrukking van die Jode verlig. Nou ons almal ken die verhaal dat hy daar gegaan het, en toe hy sien waar een van die Egiptenare die Jode besig is om met 'n sweep te slaan, toe stap hy tussen beide en hy slaan die Egiptenaar dood. En hy word in ballingsaak geplaas, maar hy vlug vir sy lewe, toe die Jode teen hom draai. Maar kyk, die Jode het hom daar nie aanvaar nie, hulle het vir hom daar gevra, gaan jy my ook doodslaan soos wat jy daai Egiptenaar doodgeslaan het, wat jy toe in die sand weggesteek het. En Moses het gevlug. En ons weet dat hy het in die woestyn ingevlug, ons weet dat hy het 40 jaar was hy daar weg gewees, en by hierdie een wonderwerk, toe hy die brandende bos sien, wat nie verteer word nie, en die ontmoeting met die Here het. Nou kyk, moenie vergeet, dat dit tydperk gevat het om Egipte uit hom uit te haal. Hy is van paleiswoning na skaapwagter, na ontmoeting met die Here. Wat 'n mens kan amper ervaar in ons huidige ekonomiese toestand, sy laagste punt het hy die ontmoeting met die Here gehad, by 'n brandende bos. En hierso het die Here vir hom gesê, ek gaan jou gebruik om Israel te verlos, my volk te verlos. Nou, nog 'n belangrike klein puntjie, en dit is nou niks met die res te doen nie, maar Moses antwoord vir God en sê vir hom, maar ek kan nie praat nie. En die Here sê vir hom, moenie, ek sal Aaron saam met jou stuur, wat hy vir jou sal praat. Wie van julle kan vir my wys wanneer het Aaron gepraat? Hy het Aaron saam met hom gestuur, sodat Aaron die mondstuk sal wees. Maar Moses is die een wat uit en uit gepraat het. Daarvandaan die spreekwoord, God equips the ones he calls. He does not call the equipped. En hy het 40 jaar gevat om Egipte uit om hy te haal, en toe hy teruggegaan het Egipte toe word hy gesien as 'n Jood wat die farao wil spreek. Waar toe die diensmeisies hom gekry het by die put, het sy vir haar pa gaan sê, daar's 'n Egiptenaar wat ons gehelp het by die put. 'n belangrike punt wat baie min mense besef, of wat hulle weet, is dat toe Moses teruggegaan het Egipte toe. Eksodus 4 vers 29 sê vir ons, en Moses en Aaron het vertrek en al die oudstes van die kinders van Israel bymekaar geroep. Hy het eers na die oudstes van Israel gegaan. Nie reguit na die farao toe. Hoekom moes hy eers na die oudstes toe gaan? Die oudstes was veronderstel om die oorlewering van die volk, van die God wat hulle dien, te ken.
En dit wat hy hulle so te kenne kon gee, was deel van die oorlewering gewees, van wat die Joodse volk veronderstel was om te doen. En hy het hulle eers bymekaar gebring. Nou, baie mense gaan vir ons sê dit, maar kyk, die Sabbat is gegee by die Berg Sinaai. Wanneer was dit die eerste keer gegee? By die skepping. Hoeveel dae het die Here gevat om die aarde te skaap? 6 dae. Maar tog het hy 7 bygevoeg. As jy iets wil opgradeer, jy beweeg altyd in die opgradering en opgradering en opgradering, en die vrouens hou altyd van hierdie standpunt wat ek het van, dat 'n vrou is die opgradering van die man. Want die man is 'n model wat gemaak is uit grond uit, en toe is die diere voor Adam gebring, en hy het hulle almal genoem, en hy het gesien hy het nie hulp nie, so hy het sy tekort aangespreek. Die tekort wat hy gehad het, was 'n hulp vir homself. Nou die grondstof waarvan die vrou geskape is 'n ribbebeen. Dis klaar 'n gevorderde grondstof as wat die grond is. So dis klaar 'n opgradering. Daarom word die vrou die skoner geslag genoem, want ons is uit modder uitgemaak. Nou, daar is 'n opgradering. God always saves the best for last. Maar wat het hy heel laaste geskaap? Die Sabbatdag. Dit was die kroon van die skepping, die dag wat hy geseën en geheilig het. Nou, daarna gaan Moses en Aaron en sê vir Farao, so spreek die Here, die God van Israel, laat my volk trek. As ons in die simbolieke ooreenkoms hierso met mekaar wil praat, wie stel Farao voor? En wie stel Moses voor? Dis iemand wat 'n redding vir sy volk kom gee, en iemand wat sy volk oppres, onderdruk. Dis Satan en Jesus. Dis twee wat met mekaar in konflik is. Nou, so spreek die Here, die God van Israel, laat my volk trek. Maar Farao het ander gedagtes gehad. Soos julle op die skerm kan sien, was die volk besig om as slawe vir hom monumente op te rig en stede te bou. Kyk in hulle geloof, daai monument is vol skatte gemaak, en dit was vir sy lewe daarna. Al die goud is daar ingesit. Dit is vir my verskriklik interessant om te sien hoe arm en sukkelend Egipte is, maar hoeveel skatte lê daar begrawe binne in daai land, in hierdie wat hulle vir die mense opkoop het. Hoeveel skatte lê hier in begrawe, en die mense loop nog steeds arm daar buite. Simboliek is so dieselfde, weet. Storie word vertel van die persoon wat sy pa was skatryk. En die dag toe sy pa te sterwe kom, toe het hy 'n Bybel nagelaat aan sy seun. Niks anders nie, net 'n Bybel. En die seun het die Bybel gevat en het hom daar in 'n kas gaan gooi, en hy het weggeloop en het gesê sy pa het al die skatte gehad en hy sal vir hom 'n Bybel gee. En hy het uitgegaan en hy het sy lewe in 'n rebelsheid geleef, en op die ou end van die dag, aan die einde van sy lewe, toe kom hy die een dag heeltemal plat op niks, weer op die Bybel af. En toe hy die Bybel oopmaak op die eerste bladsy, toe is die eerste bond, aandele bond, in die eerste bladsy. En die tweede bladsy die volgende, en die derde bladsy die volgende, en die vierde bladsy die volgende. Dus al sy pa se kollektiewe geldwaarde binne in die Bybel, bladsy vir bladsy vir sy seun gelos. Maar hy het nooit oopgemaak. Nou wat interessant is, Farao sê, kyk, die volk van die land is al reeds baie, en julle wil hulle laat ophou met hulle werk. Afrikaanse vertaling hierso is nie
die beste een om te gebruik nie. Ek verkies om in Bybelstudie alle vertalings te gebruik. En ek het dit vir julle op die skerm gaan ek dit vir julle reg hê. Want Exodus 5 vers 5, die woord in Hebreëus wat hier gebruik word, sê Farao, you want to make them rest. You want to make them Sabbat. Die woord in Hebreëus beteken is Sabbat, wat daar gebruik is. Hy sê vir Moses, julle is al reeds baie, en julle wil hulle nou Sabbat hou. Eerste verwysing na die Sabbat. Onthou, wat het Moses die ouderlinge bymekaar geroep voor? Nou, wie eens, wat doen Satan vandag met die wêreld daar buite? Ons het nou reeds geleer, dis 'n liefdesverhouding. Dit gaan oor liefde. Dit gaan oor jou liefde teenoor God. Wat het jy die meeste nodig om 'n liefdesverhouding te bou met mekaar? Tyd saam. God het in 6 dae die hele wêreld gemaak, die hele aarde, met die mens. En die 7de dag het hy 'n dag geskape vir tyd saam met ons. Net een dag nie. Beteken nie dat jy nie elke dag God kan dien nie. Maar dit beteken wel dat daar 'n afspraak met jou gemaak is, eenmal 'n week om dit spesiaal te doen. As ek en Gerda 'n verhouding gehad het, wat ek vir haar gesê het, kyk, by ons het dit so gewerk. Ek het in Sewende gewerk vir tyd dat ek kon haar net naweke sien. Vrydagmiddag, niks het my gekeer vir 2 jaar lank om Vrydagmiddag 'n keer om Sasolburg toe te ry. Inteendeel, ek het dit een dag geloop. Dis 200 km. Nou, niks het gekeer nie. Daai afspraak wat ek en sy op 'n naweek gehad het, maar dit was 'n liefdesverhouding. Ek het geloop om haar te gaan sien. Wat sou gebeur het as sy vir my gesê het, ek weet jy kom naweek, maar ek sal van nou al Woensdae reg wees weer. Dis mos nog steeds 'n dag. Dis nie ons reëling. En 'n belangrike punt, wie heilig die dag? Is dit ons wat hom heilig? Of God? Dis God. God het hom geheilig. Nou toe gaan Farao nou, en hy spreek, en hy sê, ek gee vir julle geen strooi nie. Loop haal self julle strooi, waar julle dit vandaan kry, want van julle werk word niks verminder nie. Hy wou nie hê hulle moet kan rus nie. En as hulle hierdie rus wil implementeer, dan sal hy glad nie meer die strooi voorsien vir die bakstene wat hulle moet bou nie, wat hulle moet maak nie, maar hy soek dieselfde hoeveelheid stene gelewer. So skielik het Israel nie die verskaffing gehad van strooi om die stene te maak vir die Farao nie. En hulle moes dit self gaan haal. En nou dan, loop weg, maar strooi sal julle nie gegee word nie. Ewenwel moet julle die hoeveelheid bakstene lewer. En die onderdrukking het groter en harder geword. Die onderdrukking het soveel so geword, dat die Israeliete kwaad geword het vir Moses. En toe Moses teruggegaan het na die Here toe stel die Here die plaag. En hy 10 plaag oor Egipte gebring. Nou onthou dat daardie plaag die Egiptenare getref. En nie die Israeliete nie. Die plaag van die donker, toe dit donker was, sê dit dat elke Israel woning het lig gehad. Ons is heiliglik in die donkerste tydperk van hierdie wêreld. Maar waar ons staan, het ons lig, het ons nie. Ek praat nou van die lamp vir ons voet. Ons het dit. Ons het die woord. So die lig by ons moet so skyn, dat dit daai mense daar buite kan trek, om dit te kan sien. So daar moet 'n verskil wees. Maar, die laaste plaag was die dood van die eerstgeborene. En hier, let op,
dood van die eerstgeborene, want dit is die eerstgeborene van God wat geoffer word. En ons kry die instel van die Paaslam. Hoekom die Paaslam? Hoekom Paasouer? Want dit is die aand wat die doodsengel die huis verbygegaan. Nou ons almal ken die verhaal van die Paaslam en wie gespaar is, en dit het so erg gegaan dat Farao toe uiteindelik bes gegee het en hy het gesê, laat julle trek, laat julle gaan. En Israel het uit Egipte uitgetrek met groot rykdom. Hulle het baie skatte, hulle is amper betaal net om te gaan, dat hulle net moet gaan. En toe Farao 'n bietjie tyd gehad het om te dink, toe verander hy van plan en hy stuur sy magte agter hulle aan om hulle te gaan inhaal en hulle word gelei tot hulle reg voor die Dooie See, die Rooi See, en hier is die see voor hulle en agter hulle kom die Egiptenare. Nou ek sê vir julle vanaand, as die Here jou voortput by 'n probleem, gaan hy jou nie daar los nie, hy gaan jou deur die probleem vat. Net soos wat hy vir Israel daarna uitgevat het. En hy het hulle deur die Rooi See laat trek. Mense, die Bybel sê, daar was nie eens modder onder hulle voete nie. 'n werklike wonderwerk. Nou, het hy hulle verlos van onderdrukking. Wat is die eerste ding wat hy vir hulle gee, wat deel maak van daai verlossing? Die eerste opdrag wat hy vir hulle gee. As hy vra vir hulle, dan hy gee vir hulle manna in die woestyn. Maar die manna in die woestyn wat hy vir hulle gee, sê hy vir hulle, dit is vandag die Sabbat van die Here, vandag sal julle dit nie in die veld kry nie. Eksodus 16, vers 25. Die berg Sinaai en die 10 gebooie is eers by Eksodus 20. Maar by Eksodus 16 sê Moses vir hulle, en hulle kry die manna as 'n teken om terug te gaan na God se gebooie. Hoekom sê ek so? Ek het gesê, maar Eksodus 16 na Eksodus 20. Toe die Israeliete gaan op die Sabbat om manna op te tel. Wat sê die Here vir hulle? Hoe lank sal julle weier om my wette, my insettinge en my gebooie te onderhou? Hoe lank nog sal julle hardnekkig weier om my wette, my gebooie, my insettinge te onderhou? Sê hy vir hulle in Eksodus 16. Nou as jy 'n Bybel by jou het, maak van jou Bybel oop by Genesis 26 vers 5. Genesis 26 vers 5. Sê die Here, omdat Abraham na my stem geluister, en my ordening, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het. Hy omskryf almal van hulle. Ons het net gepraat van Josef, en wat het Josef in die tronk beland, want Potifar se vrou het hom mooi van aansien gesien. En toe sy wou hê dat hy by haar moet kom lê, toe sê hy vir haar, nee, hoe kan ek hierdie sonde teen God doen? Dis oorspel. Hoe het hy geweet dit is sonde? Dit is dan hoe lank voordat Moses die 10 gebooie gekry het. Dit is die oorlewering van die oudstes wat Moses weer moes gaan opkikker by die Israeliete toe hy teruggegaan het. Want dit was reeds daar. Dis reeds daar van die skepping af. Dit het reeds bestaan. Nou, vraag 1. Het God die Sabbat net vir die Israeliete gemaak? Markus 2 vers 27 sê, en hy sê vir hulle, die Sabbat is gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat nie.
Jesaja 56 vers 6 en 7. En die uitlanders wat hulle by die Here aangesluit het, om hom te dien, en om die naam van die Here lief te hê, deur sy knegte te wees, elkeen wat die Sabbat hou. Sodat hy dit nie ontheilig nie, en hulle wat vashou aan my verbond. Hulle sal ek bring na my heilige berg, en ek sal hulle vreugde laat smaak in my huis van gebed. Nou mense, almal wil vir ons sê, en baie van hulle sê, maar dis onder die verbond net met Israel gemaak is, wat die wet net vir Israel gegee is. Maar julle geweet dat daar is nie 'n verbond met enigiemand anders gemaak nie. Elke verbond in die Bybel word elke keer met Israel gemaak. Want Israel word deeltyd die naam gegee van God se volk. En jy as uitlander word deel van God se volk. Ons is, soos Paulus sê, daar's geen Jood of Griek nie. Ons is almal nou deel van God se volk. Sy vereistes van sy volk wees het nie verander. Want ek het vir julle nou daaraan gewys, hy het nie verander. Wanneer het God die Sabbat gemaak? Soos dan voltooi die hemel en die aarde. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig. Onthou, dit is God wat die dag geseën en geheilig het. Omdat hy daarop gerus het, van al sy werke wat God geskape het, deur dit te maak. Nou vraag 3, watter dag is die Sabbat? Dis 'n baie groot kwessie op die oomblik in die wêreld, maar Genesis 2 vers 2 en 3 sê, en God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het. En op die 7de dag gerus van al sy werke wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig. Let op dat hier word die 7de dag hoeveel keer herhaal. Nou as God iets herhaal, beteken dit nie iets nie. Dis baie belangrik. Dis hoekom die engele sê, heilig, heilig, heilig. Dis baie belangrik. Omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskape het, deur dit te maak. Nou ons gaan later, gaan ek daardie rus van God, vir julle so 'n bietjie weier oopmaak. Hoe het God die belangrikheid van sy heilige Sabbat gewys? Genesis 20 vers 8 tot 11 sê, gedenk die Sabbat. Nou mense, die oorspronklike aanbieder van die les sê, hy doen hierdie eendag in 'n baptiste gemeente, en daar sit 'n paar predikante, en die een predikant spring op, en hy sê, maar dit is nie, Sabbat is nie meer belangrik nie. En hy vra vir hom, maar beteken dit, die 10 gebooie is nie meer belangrik nie? Toe sê hy, nee, 10 gebooie is nie meer belangrik nie. En dit word so stil in die gehoor. En hy sê, maar dis wat ek bedoel nie, 9 van die 10 is belangrik. Maar hierdie een is nie meer belangrik nie. Nou, daar wil hy vir ons sê, dat die woord wat begin, daai gedenk, in Engels sê hy, remember. Die woord wat begin, die gebod wat begin met die woord gedenk, of onthou, of remember, is die een wat ons moet vergeet. Toe staan hy te sê, ja, maar jy plaas die mense onder werke. Toe sê hy vir hom, maar met respek. Ek sê vir die mense, hulle moet rus. Jy sê hulle moet nie rus nie. Jy sit hulle onder werke. Want hierdie gebod sê ons moet rus. Dis nie onder werke sit nie. As ons kyk na hoe Israel verlos is, hulle is nie verlos om onderdruk te word deur God se wet nie. Hulle is verlos van onderdrukking en met sy wet gewys hoe om so te bly. Dis hoe hulle gered is. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen. Dis 'n gedeelte van die gebod wat die mense mis. Dit sê nie net onthou die Sabbat nie. Hy sê 6 dae moet jy
arbeid en al jou werk doen. Maar die 7de dag is die Sabbatdag van die ek het nog altyd gedink gesê dit van die Jode, maar van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun, jou dogter, of jou diensknegt, of jou diensmaagd, of jou vee, of jou Griek, Afrikaner, Suid-Afrikaner, Mosambieker, Engelsman, Fransman, Duitser, jy of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Hoekom? Hoekom is die Sabbatdag gegee? Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Dis hoe dit op die kliptafel staan. Dis die rede hoekom die Sabbatdag gegee is, omdat hy die hemel en die aarde geskape het. As die mense nou wil sê, maar die Sabbat is dan nou volbring, dan moet hulle sê, die Here het nie meer die hemel en die aarde geskape nie. Nou mense, hulle het probeer om dit te sê, waar dink julle kom evolusie vandaan? Hulle het besef, om die Sabbat uit te haal, moet hulle God se skepingskrag wegvat. En hom nie meer as skepper plaas nie, dis hoekom ons vandag evolusie het. Want die aanval is teen wie? Die aanval is teen die wat God se gebooie doen. Die duiwel is kwaad vir die wat sy gebooie doen. Dis hoekom die aanslag hierop is. Hierdie is die enigste een van die 10 gebooie wat vir jou sê van wie af die gebooie kom. En dis daar, ons aanbid hom, want hy is ons skepper. As jy hierdie gebod uit die 10 gebooie uithaal, kan al 9 die ander gebooie kom van my af. Ek kan julle enigste God wees. Ek sê dit met baie respek daar. As julle verstaan wat ek bedoel. Want ek kan nooit skepper wees. Satan kan al die ander dele van die gebooie volstaan. Kyk hoe verafgod mense rugby vandag. Kyk hoe verafgod hulle die Hollywood akteurs vandag. Dis baie maklik om ander gode te kry. Dis wat Satan doen. Hy hou ons so besig, dat ons nie besig moet wees met God se dinge nie. Wat het Farao met die Israeliete gedoen? Hy het hulle so besig gehou, dat hulle met die dinge van God nie aangegaan het nie. Sodat hulle verder en verder daarvan af sou weggaan. Dit is die hele idee agter dit. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Die enigste dag wat God gerus, geseën en geheilig het, is die Sabbatdag. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koningkryk van die hemel. Maar elkeen wat dit doen en leer, hy sal groot genoem word in die koningkryk van die hemel. Nou wil ek julle iets voorhou, en dit is 'n persoonlike opinie. Dis my opinie. My opinie. Ek glo dat ons in die hemel almal gelyk gaan wees. Julle stem saam. So as die Bybel vir my sê, 'n persoon wat jou leer die gebooie bestaan nie, gaan die minste genoem word, as hy nie gelyk aan my as ek in die hemel is nie. Dit wil sê, hy is nie daar. Ek oordeel nie die persoon nie, dis wat die woord vir my sê. Elkeen dus wat een van die minste van hierdie gebooie breek, en die mense so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel. Ek sien nie dat daai persoon daar sal wees. Mag die Here daai besluit kan neem. Vraag 5. Van watter 2 edeldinge is die Sabbat 'n teken? Eksodus 31 vers 16 en 17.
En die kinders van Israel moet die Sabbat onderhou deur die Sabbat te vier in hulle geslagte as 'n ewige verbond. Tussen my en die kinders van Israel is dit vir ewig 'n teken, want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak. Esegiel 20 vers 12. Daarby het ek ook my Sabbatte aan hulle gegee, om 'n teken te wees tussen my en hulle, dat hulle kan weet dat ek die Here is wat hulle heilig. Ons kan onsself nie heilig nie. Dit is die Here wat ons heilig. Want die Here is reeds heilig. Watter dag het Jesus heilig gehad? Lukas 4 vers 16 sê, toe kom hy in Nasaret, waar hy opgevoed was, en soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees. Nou, as jy gewoond is om dit te doen, dan is dit mos nou iets wat jy altyd doen, is dit nie? Nou die Bybel sê vir my, Jesus het dit gedoen. Dis eintlik waar ek sou stop, want wat goed genoeg is vir Jesus, is goed genoeg vir my. Maar kom ons gaan aan, want ek wil vir julle die mooiste simboliek wys. Die mooiste simboliek, toe God die manna vir Israel gegee het, die manna moes hulle optel, voorberei en dit bak. En dit is 'n tipe van 'n brood. En dit was hulle voedsel in die woestyn gewees. En op 'n Vrydag het hy vir hulle dubbel die hoeveelheid gegee. Want dit wat jy op 'n donderdag opgetel het op 'n Vrydag was dit vrot. Maar as brood vrot word, wat doen hy? Hoe word hy? Hy mug. Hierdie brood het wurms gekry. Die manna was vol wurms as hy die volgende dag gestaan. Wat se voedselsoort word vol wurms as hy vrot word? Vlees. 'n Voorbeeld van Christus, wat toe hy die dag in die graf was, nog nie ontbind het nie. Soos wat die manna geheel gebly het op 'n Sabbat. En op die Sabbat nog eetbaar was, as 'n teken. Nou, tel ons vandag nog manna op? Nee. So dit was 'n teken van hulle om hulle terug te vat daartoe. Maar dit wat opgeskryf is in die Bybel is 'n teken vir ons ook. Want dit vertel vir ons die verhale, is die sleutel wat die profesie vir ons oopmaak. Wat was Paulus se gewoonte aangaande die Sabbat? Handelinge 17 vers 2. En volgens sy gewoonte het Paulus na hulle gegaan en 3 Sabbatte lank met hulle gespreek uit die skrifte. Soos Paulus se gewoonte. Hoekom het hy nie 3 dae agter mekaar nie? Hy was mos nou 3 weke daar gewees. Want hy 3 Sabbatte met hulle gespreek uit die skrifte. Handelinge 18 vers 4 sê, en hy het elke Sabbat in die sinagoge gespreek en Jode sowel as Grieke oortuig. Was 'n bietjie? Is daar net Jode in daai sinagoge? Hy het elke Sabbat in die sinagoge gespreek en Jode sowel as Grieke oortuig. Het die apostels met die heidene ook op die Sabbat ontmoet? Wel, die vers wat ons net gehad het, sê die Grieke, want hulle sou deel van die heidene gemaak het. Maar kom ons gaan kyk maar. Handelinge 13 vers 42. En toe die Jode uit die sinagoge gegaan het die heidene versoek dat daardie woorde op die volgende Sabbat tot hulle gespreek sal word. Nou mense, die heidene moes in die sinagoge gewees het om te hoor wat Paulus met die Jode praat, moes hy nie? En hulle het dan juist gevra dat hy die volgende Sabbat weer met hulle praat, maar dis nou van 'n gebod wat hulle sê die Sabbat kom nie as 'n gebod voor in die Nuwe Testament nie. Daar's een van die 10 gebooie wat nie in die Nuwe Testament voorkom nie.
En dit is iemand die Here se naam nie eintlik gebruik. Dis die enigste gebod wat nie in die Nuwe Testament herhaal word as 'n instruksie. Ek weet in Engels wil hulle dit gaan koppel aan profanity, maar dit is nie die gebod nie. Vraag 9. Wil Jesus hê dat sy volgelinge die Sabbat moet hou? Matteus 24 vers 20. En bid dat julle vlug nie in die winter of op die Sabbat mag plaasvind. Dis nou Jesus wat vooruitspreek van Jerusalem wat vernietig gaan word. En nie vir die Here sê, dat moenie worry nie, ek gaan Sabbat opnuut maak, ek gaan vir julle 'n nuwe dag gee. So, dis nie wat hy sê nie. Hy sê, bid dat julle vlug nie in die winter of op die Sabbat mag plaasvind nie. Hoekom nie op die Sabbat moet plaasvind nie? Want die stadspoorte van Jerusalem is op 'n Sabbat gesluit. So as hulle op 'n Sabbat moes vlug, sou hulle die stad nie kon verlaat nie. Onthou in Hemelse tyd, of net na Nehemia was daar 'n probleem gewees met die handelaars wat op Sabbat daar in die poorte ingekom het, en toe word die instruksie gegee van nou af word Sabbatte die poorte gesluit, dat die handelaars nie Israel kan kom versoek om te koop. So dit was 'n gewoonte vir hulle om Jerusalem se poorte te sluit. Daarom, as die vlug op die Sabbat moes plaasvind, sou hulle die stad nie kon verlaat nie. Jesus het dit geweet, want hy het geweet, 70 jaar na sy koms, het hy nog steeds nie die Sabbat afgestel nie. Openbaring 14 vers 7, eintlik 6 en 7. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg, met 'n ewige evangelie, om te verkondig aan die bewoners van die aarde, en al die nasies, en al die stamme, tale en volke. Daar sluit dit nou al die nasies in. En wat? En het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Hierdie instruksie, eindtyd profesie, 3 engele boodskap, gee vir ons die instruksie om die Skepper te aanbid. Hoe identifiseer ek die Skepper as ek 10 gebooie op my hart het? Wat is een van daai gebooie van vir my die Skepper wat hy sê ek moet aanbid, identifiseer? Die 4 diere. Nou, Sabbat in die hemel. Soos wat ek weer gewys het, die 6 dae tydperk, 7 dae, die 1000 jaar in die hemel. Hoekom sê ek so? Leer die Bybel dat God sy eindtyd mense ook die 7 dag Sabbat heilig moet hou? Openbaring 12 vers 7 sê, en die draak was vertoond op die vrou en het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 14 vers 12. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 22 vers 14. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Jakobus 2 vers 10. Want wie die hele wet onderhou, maar in een opsig struikel, het aan almal skuldig geword. Nou die belangrikheid van hierdie teksvers. Wat was die straf van die verbreeking van die 10 gebooie? Was hy dood? Was hy dood? Wat moes met die oorspellige vrou gebeur het? Sy moes gestenig geword het. Die doodstraf was uitgevaardig op enige verbreeking van die 10 gebooie. Moes jy gedood geword het. Nou, kan ek jou 10 keer doodmaak? Nee. So as jy doodgemaak is vir egbreek, dan was dit mos nog basis van toepassing van die hele wet. Want jy het skuldig, jy het die straf van die verbreeking van al die gebooie
gekry. Sal almal wat gered is, die Sabbat hou in die hemel? Nou mense, as die Sabbat op die aarde weggelaat is, hoe kan julle vir my sê, ons gaan hom in die hemel hou? Maar julle kan nie vir my sê, die Bybel sê so. Jesaja 66 vers 22. Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde, wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. Jesus sê, elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. Dit wil sê, ons gaan 'n 7-dag week in die hemel. Dis wat daai teks vir my sê. Wanneer skepping af? Tot by die gee van die gebooie. Weet ons dat die 7de dag was die Sabbat gewees. Want die woord sê so. En hy so vir Moses gegee. By Jesus se kruisiging is dit nog steeds die volk wat God gevolg het, wat Sabbat gehou het. So dit is eenvoudig om te aanvaar dat hulle Sabbat sou hou op die dag wat gegee is by die tuin. Ja of nee? Dis onongebroken. Regdeur tot by Christus. Kan ons verseker wees dat die Sabbatdag wat Jesus heilig gehou het, dieselfde 7de dag Saterdag is wat ons vandag moet heilig. Lukas 23 vers 54 en Lukas 24 vers 1. Nou die nuwe vertalings sê dit baie goed. Maar die nuwe vertalings noem die spesifieke dag. En dit was die dag van voorbereiding en die Sabbat wou aanbreek. En die vrou wat saam met hom van Galilea gekom het, het ook gevolg en die graf gesien en hoe sy liggaam neergelê was. Daarop het hulle teruggegaan en speserye en salf berei en op die Sabbat gerus volgens die gebod. En baie vroeg in die môre op die eerste dag van die week het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom en die speserye gebring wat deur hulle toeberei was. Wat het ons gelees hier? Ons het gelees soos wat die manna in die woestyn gegee is. Was die voorbereidingsdag die Vrydag? Onthou, die vrouens het die salf gaan voorberei. Pragtige woordjie ingebring daar. Die voorbereidingsdag was die Vrydag gewees. Soos wat hulle die manna dubbel voorberei het vir die Sabbat. Sabbatdag was Jesus in die graf. Eerste dag, die Sondag, het hy opgestaan. Nou die protestante vandag gaan baie vandag sê, maar ons vier nou die Sabbat op 'n Sondag, want Jesus het op die Sondag opgestaan. Maar daar bestaan nie so 'n instruksie in die Bybel. Inteendeel, die Bybel sê nie indirek, Jesus het dit nie verander nie. Die Bybel sê direk, Jesus het dit nie verander. Ek gaan nou vir julle gee. Hy sê direk, hy het nie 'n ander dag gegee. Voorbereidingsdag, Vrydag, Sabbat, Saterdag, die eerste dag op die Sondag opgestaan. Wat nou sal julle my vra van die mense wat glo Jesus is gekruisig op 'n Woensdag? Eerste plek, hoekom glo hulle Jesus is gekruisig op 'n Woensdag? Want hulle glo Jesus self het gespreek oor die teken van Jona. Die teken van Jona wat sê 3 dae en 3 nagte sal hy in die graf wees. En as ons daar kyk, Vrydag, Saterdag, die eerste dag, daar's 'n paar antwoorde wat ek vir julle kan gee om hierdie teen te staan. Om te sê dat hierdie is reg en Woensdag kan nie werk nie. In die eerste plek weet ons, as hy op 'n Woensdag gekruisig was, dan is dit Woensdag aand, wat eintlik Donderdag aand is, Vrydag
of donderdag aand wat Vrydag aand is, Saterdag aand wat en dan Sondag aand wat dan Saterdag is. Dit werk uit op 4. Tel dit maar. Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag opstaan. Dis 4 dae in 'n dag. Tweede plek. As ons teruggaan na waar Lazarus in die graf was, wat sê die vrouens vir Jesus toe hy sê hulle moet die klip wegrol? Hy is al 4 dae in die graf, hy ryk al. Hoekom het die vrouens Sondagoggend gegaan na Jesus se graf toe? Want hulle het Vrydag voor die Sabbat aangebreek het, die saal voorberei om sy liggaam te balsem. En hulle het gegaan om dit te gaan doen. Want die koning, hulle redder, hulle Messias, het hulle die gebod bo hom geplaas om nie eens sy liggaam te salf voor hy in die graf neergelê is nie, want die Sabbat het aangebreek. Christus het Sabbat gerus in die graf. Nou, waar kom die teken van Jona aan? Lukas 24 gee vir ons die antwoord. In Lukas 24 waar ons onthou terug na Jerusalem, ons tweede lesing, het ek vir julle gesê wat 'n groot misleiding wegvat, is toe hy sê vers 20 en hoe ons owerpriesters en owerstes hom oorgelewer het tot die doodstraf en hom gekruisig het. En ons het gehoop dat hy was wat Israel sou verlos, maar nou is dit vandag met dit alles die 3de dag vandat dit plaasgevind het. Hier sou die 2 naasgangers Jesus se gevangenis, sy gevangenskap, sy verhoor, sy kruisiging en sy dood bygereken by die 3 dae. En toe Jesus in die tuin van Getsemane was, het hy vir sy disippels gesê, ek het spanning tot die dood. Daar het hy begin doodgaan. Daar's. Dis die 3 dae en 3 nagte. Nou inklusiewe berekening, Hebreëse inklusiewe berekening, onthou, dit het aangeword, die Sabbat wou aanbreek, Jesus is dood, dit wil sê, hy is Vrydag dood. Nou Vrydag aand, wat eintlik Bybelstyd Saterdag aand sou wees, en sal vir julle nou verduidelik hoekom, vir die wat nie weet nie. Maar Vrydag aand, dit wil sê, deel van Vrydag is hy dood. Vrydag aand, soos ons het nou sal ken, gaan ek al behou, Vrydag aand is hy dood. Saterdagoggend is hy dood. Sondag aand, toe dit aanbreek, is hy dood. Toe die oggend aanbreek, Sondagoggend, toe dit ligdag word, toe is sy graf oop en het hy opgestaan. So hy is 'n gedeelte van elke een van daai dae in die graf gewees. Inklusief hou dit nog steeds die teken van Jona. Maar nou, hoe weet ek Saterdag is die 7de dag? Goeie Woordeboek sê vir jou, 7th day, Saturday, the 7th day of the week. Nou mense, net soos wat hulle evolusie gebring het om God nie meer skepper te maak nie, het hulle hierdie ook nou gaan verander. Gaan nou en gaan haal 'n nuwe Woordeboek en kyk wat sê dit van 7de dag. Wat is die beskrywing van Saterdag? Daar staan die dag voor Sondag, die dag na Vrydag. Daar staan nie meer 'n beskrywing van eerste dag, tweede dag, derde dag of so nie. Dit sê eenvoudig net Saterdag, die dag na Vrydag, die dag voor Sondag. Hoekom soveel moeite doen om dit te verander? Want hulle moet die mensgemaakte goed verander, want God se woord kan jy nie verander. In Washington het hulle 'n brief gestuur, en dit is die antwoord wat die brief gegee. Your letter of 25 February 1932 containing questions of continuity of the weekly cycle is adjourned. As to question 1, I can only state that in connection with the proposed simplification of the calendar, we have had occasion to investigate the result of the works of specialists in chronology, and we have never found one of them that
in one of them has ever had the slightest doubt that there's been continuity of the weekly cycle since long before time began. So, US Naval Operations, Washington DC, no change in the continuity of the weekly cycle. Daar's geen verandering in kontinuïteit van die weeklikse siklus nie. Ek het al julle gewys dat as Israel vandag nog steeds Saterdag as Sabbat sien en dit ononderbroke is van Jesus se kruisiging af, ek dink dit is hoekom Goeie Vrydag gevier word vandag, is omdat Jesus gekruisig is op 'n Vrydag. Weeg nou maar vir jouself in die skaal, Sondag teenoor Saterdag. Dat daar's baie mense wat gaan beweer, maar die eerste dag van die week is wat die disippels gebruik het. Daar's 9 teksverse in die Nuwe Testament wat verwysing het na die eerste dag van die week toe. 9 teksverse. Daar's oor die 4000 teksverse wat na Sabbat toe wys. Kan ons teksverse met teksverse vergelyk? Want die oomblik dat ek die 10de teksvers gee vir Sabbat, is ek klaar meer as wat die eerste dag het. Sal God toelaat dat enige iemand sy heilige dag verander? Spreuke 30 vers 5 en 6. Elke woord van God is gelouter. Hy is 'n skild vir die wat by hom skuil. Voeg by sy woorde niks by nie, sodat hy van jou nie rekenskap vorder as jy as 'n leenaar openbaar word nie. Daniël 7 vers 25. Hy sal probeer om tye en wet te verander. Wie gaan probeer om tye en wet te verander? Julle moet vassit in julle sitplekke, want ek gaan dit vir julle wys. Nie vanaand. Dit is 'n profesie in algeheel. Maar daar's soveel pogings om hierdie wet uit te haal. En Daniël het dit lank voor die tyd al voorspel. Wanneer begin en wanneer eindig die Sabbat? Onthou, ek het vir julle gesê, ek het vir julle sê, Vrydag aand, die aand wou aanbreek, die Sabbat wou begin. Vrydag is Jesus gekruisig, toe die aand wou aanbreek, toe wou die Sabbat begin. Levitikus 23 vers 32 sê, van aand tot aand moet julle Sabbat hou. Nou as ons gaan kyk na die skepingsverhaal, hoe is die skepingsverhaal opgeskryf? Dit was aand en dit was môre, die eerste dag. Dit was aand en dit was môre, die tweede dag. Aand en dit was môre, die derde dag. Wat? Dieselfde sisteem, wat ek liewer te so sê, dieselfde sisteem wat besig is om die Sabbat uit te skryf, het selfs daai tyd verander. Want vandag begin ons daar nie meer by sonsak nie, dit begin in die donkerste tyd van die dag, middernag. Hoekom juist in die donkerste tyd? Want jy is besig om al die lig van die volk af weg te neem, weer te doen. Vanaand 12:00 word die volgende dag ingeluk, waar die Bybel gesê het, dis aand en dis môre. Die saves the best for last. Markus 1 vers 32. En toe dit aand geword het en die son onder was. In meer as 105 tale in die wêreld is die woord vir sewende dag Sabbat. Sabbat. Komende is verby. Dis klaar. Weet julle dat selfs in ons land se swart tale is die laaste dag van die week, die woord wat hulle gebruik, beteken dis verby. Vir Saterdag, die woord wat hulle gebruik. Die week is verby. Vraag 15. Watter dag is die Here se dag in Openbaring 1 vers 10? Nou, in Openbaring 1 sê dit, in Engels sê Johannes, I was in the spirit on the Lord's day. Nou gebruik die mense daai teksvers om te sê, maar
Sondag is die Here se dag. Waar die Bybel sê vir my, die 7de dag is die Sabbatdag van die Here jou God. Watter dag is die Here se dag? 7de dag, die Sabbat. Hy was in die gees op die Sabbat. Dat is 'n God se teenwoordigheid. Jesaja 58 vers 13, as jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen. Hier sê die Here, wat se dag is sy dag. Markus 2 vers 28, daarom is die seun van die mens, Here ook van die Sabbat. Sabbat is die Here se dag. En as my Bybel vir my sê, die 7de dag is die Sabbat van die Here, jou God, dan wil ek vir jou vra, as die 7de dag nie jou Sabbat is nie, wie is jou God? So maklik soos dit. Wat se seëninge is daar in die Sabbat gebod? Matteus 11 vers 28 sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Nou die 10 gebooie, die gebod wat vir jou rus gee, is die een wat hulle nie wil hê, dan moet wees nie, so as jy nou om toe gaan, of waartoe hulle jou dan stuur, kry jy geen rus nie. En is die wêreld in die toestand wat ons is. Eksodus 33 vers 14, Ou Testament, moet ek self meegaan om jou die rusplek te verskaf. Hebreërs 4 vers 5, if they shall enter into my rest. Daai woord is Sabbat. Enter into my Sabbat. Nou wil ek julle vra, maak julle Bybels vir my oop by Hebreërs 4. En dit is verskriklik maklik om hierdie te onthou, want wat se gebod praat ons van? Die 4de gebod. Nou die eerste plek gaan ek vir julle wys, daar is 'n vertalingsfout wat ingesluit het hierso. En ek sal vir julle sê, hy's met 'n rede ingebring. Hy's met die rede ingebring, dat hierdie 'n sluier moet wees wat weggeneem moet word. Want Hebreërs 4, en ek lees vanaf vers 4, en maak en lees my vanaf vers 4 af, sê hy, want hy het ergens van die 7de dag so gespreek, en God het op die 7de dag van al sy werke gerus. Nou die klokkie moet nou klaar lui, want hy sê, hy het ergens van die 7de dag gerus. Wat se dag het hy ingesit? Sabbatdag. Ons praat hier van die Sabbatdag. En nou hier weer, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Daai woordjie rus wat daar gebruik word, is die woord Sabbat. Sal nie in my Sabbat ingaan nie. Terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan en diegene van wie die evangelie eerste verkondig is, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie. Hoekom het hulle nie ingegaan nie? Want hulle was ongehoorsaam. Wat het die mense wat het Adam en Eva uit die tuin van Eden uitgehaal? Ongehoorsaamheid. Verduidelik dan vir my, hoe gaan ongehoorsaamheid jou terug in die tuin van Eden plaas? As ongehoorsaamheid jou daar uitgehaal het, gaan gehoorsaamheid jou daar terugsit. Reg of verkeerd. Maar vers 7. Nou dit is fantasties, die ironie van die Bybel, omdat die Bybel is geskryf sonder kommas en punte. En ek gaan vir julle later wys hoekom daai kommas en punte so 'n belangrike aspek was, dat Salomo moes sê, moet niks byvoeg nie. Want kommas en punte het 'n groot verskil gemaak. Maar hierso help dit my saak so mooi, want die 4de gebod en die 7de vers, en die 7de dag, en van die 7de dag af, of van die 7de vers af, bepaal hy weer 'n sekere dag, naamlik vandag. As hy soveel later deur Dawid spreek, soos gesê is vandag, as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. Vandag as jy daar sit en jy hoor sy stem, verhard jou hart nie.
Want as, my Bybel sê Joshua. Ander vertaling sê Jesus. Nou hier moet Jesus staan. En ek gaan vir julle sê hoekom. Want as Jesus aan hulle rus gegee het, sou hy nie van 'n ander dag daarna spreek nie. So Jesus het die rusdag gegee en hy het nie van 'n ander dag gespreek nie. Hy het nie 'n ander dag ingestel nie. En vers 9, daar bly dus 'n Sabbat rus oor vir die volk van God. En ek wil 'n volk deel van die volk van God wees. En in die Nuwe Testament sê dit vir my, daar bly vir my 'n Sabbat rus. En Jesus sê, as julle my liefhet, bewaar my gebod. En ek dink in hierdie tyd sê julle my saamstem, dit is een van sy gebode. Kom ons bid saam. Groot en almagtige Hemelse Vader, wat 'n voorreg om te weet dat U soveel jare terug vir ons hierdie waarheid vasgevang. Vader, dat as ons deur studie dit kan uitwys en kan inneem dat U nie verander het nie. Maar Vader, ek wil vir U spesiaal dankie sê vanaand dat U dit tog aan die plegte openbaar. Want U stel niks voor, laat niks gebeur sonder om dit vir ons te openbaar. En waar ons nou aan die begin staan om van die grootste profesie oop te maak. Vader, is hierdie seker die belangrikste om gehoorsaamheid te toon in dit wat U vir ons oopmaak. En dis my gebed dat U dit op ons harte sal skryf. Vader, dat U die leermeester sal wees en U Heilige Gees in ons harte sal gebruik. Dis my gebed in Jesus naam. Amen.